Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Vanmôre lees ons uit Psalm 130 vers 5 tot vers 6. Ek wag op die Here, sê Dawid. Hy sê my siel wag en ek hoop op sy woord. My siel wag op die Here meer as wagters op die môre. Meer as wagters op die môre. Dawid sê, my siel wag soos wagters in die môre op die Here. Hy beklemtoon, hy sê, meer as wat wagters op die môre wag, so wag my siel op die Here. Kom ons praat vanmôre oor wag op die Here. Dawid sê, dat sy siel wag meer op die ingrype van God, op sy sielstoestand, dan die een wat geduldig wag op die breek van die môre. Hy wag op die Here, hy wag geduldig, maar hy wag met 'n afwagting. Die wagter wag op die muur met sy oë gerig op die ooste, vir die nag om verby te gaan, en dat die dag uiteindelik sal aanbreek. Die dag wat spreek daarvan dat die koue van die nag gebreek is, dat die duisternis waarin die onheil skuil, en 'n tyd waarin ons sig belemmer word, en die aanbreek van 'n nuwe dag wat weerspreek dat gister verby is en deel uitmaak van die verlede. 'N nuwe dag. Dawid sê, ek wag op die Here vir 'n nuwe dag. My siel wag op die Here. Dawid sê, dis net God wat so 'n nuwe dag kan laat aanbreek. 'N dag laat verbygaan waar die onnaakbare koue realiteite van ongeregtigheid sonder genade kan verbygaan. Waar die onheile van sonde wat die mense hart onrustig en onheilspellend vreesagtig gemaak het, einde sal kry, en die duisternis wat die oog verblind het vir die mooi van die genade wat God oor ons wil uitgiet. Hierop wag sy siel meer en met groter afwagting as die een wat wag op die aanbreek van 'n nuwe dag. Jy weet, Dawid skep 'n prentjie dat die nuwe dag nie net sommer aanbreek in 'n oomblik en in 'n oogwink nie, maar dat die nuwe dag ingewag moet word. Maleagi 4 vers 2 sê dat vir die wat die naam van die Here vrees, sal die son van geregtigheid opgaan. Die son wat opkom is deel van die proses. Eers is dit die koue en die duister van die nag, die verlorendheid van die siel. Dan kom die boodskapper dat die nag ver gevorder het en dat daar 'n nuwe dag van redding op die horison gaan verskyn. Die verlore siel glo die boodskapper en hy wag vir die son van geregtigheid om die duisternis weg te dryf en die warmte van genade los te laat oor sy siel. Openbaring 1 vers 16 sê Jesus Christus se aangesig skyn soos die son in sy krag. Ja, Jesus Christus is die son wat in ons siele kom skyn tot 'n nuwe dag. Daarom is redding nie sommer net nie. Dis meer as net 'n wagter op die muur. Dis 'n siel wat wag dat die woord van God se beloftes van redding wat soos heuning lê op sy lipte sal waar word in sy siel. My vriend, jy worstel dalk met of teen sonde. En ek wil vir jou sê, daar is 'n belofte en daar is 'n rigting aanwyser. En Dawid gee dit vir ons. Hy sê, wag op die Here vir jou verlossing. Die dag sal aanbreek. Wag op die Here. Die Here sal die deurbraak gee. Vertrou God daarvoor. Môre sluit ons Psalm 130 in Afrikaans af met vers 7 en vers 8. Seën vir jou vir die dag wat voorlê.